Nou ja, vandag is dit nie net die man wat hy is nie, dis ook die boer, die bakkie en die hele oes wat daartoe gekom het, maar ook bring hy vandag 'n bietjie country vir ons na die Geelbank toe en dis niemand anders nie as Eloff. Yes. Baie welkom, Eloff. Dankie, ek Jy was nou waardeer die dag hier en jy het net die helfte van jou teruggebring. Ja. Ek het besluit dis te veel gewig om rond te dra, ek los dit maar eerder. En nou is jy ligter. Nou gaan loop jy ligter deur die lewe. 100%. Sjoe. Maar dit vat baie selfdissipline. Ek hoor jy oefen hard, jy lees goeie boeke, jy eet gesond. Ek probeer. Nou nie Maar nou jy nie kry dit vir my mooi reg. Nou nie 100% Anders as nie, maar country het jy try. hierdie reg gekry. Ja. Nee, is Probeer net 'n nog grappie. country. Dis net 'n grappie. Ons sal nou-nou uitvind of jy die country kon regkry. Oei. Maar die punt is juist dat jy enige iets sal probeer vir liefde. Ja, dis Nee? dis basies waaroor dit gaan, ja. Ja. Wat is die weirdste ding wat jy al gedoen het vir liefde? Kan ek jou stimuleer of kan jy onthou? Ek kan onthou. Soort van, dit was in laerskool. Ek het op my fiets geklim en met my laaste R20 vir 'n meisie 'n chocolate gaan koop en blommetjies en gery na haar huis toe, toe gaan sit ek in 'n posbus. Toe ry ek na my huis toe, toe ek by my huis kom, toe bel ek haar en sê vir haar, "Luister, kyk in jou posbus." Nee. Dis ernstig. Dis nogals romanties van jou. Vir 'n laerskoolkind. Ja. Hoorie, maar hoe het My pa jy het my jou goed groot hoe het jy en jou meisie ontmoet? Wil jy regtig Ek die wil storie? regtig Ja. weet. Julle is daar lank saam. 4 jaar, oor die 4 jaar. Ja, oor die 4 jaar. So sy is een van 'n drieling en ons het in Potch geswat. En sy was sy Goeie plek. sy en ons sussie het hier een aand gekuier by die plek waar ek gekuier het. Maar toe gaan ek na hulle toe en ek het vir hulle toe kort glasies gekoop. En ek sê vir hulle Waar het hierso. hulle hulle water kon drink? Yes. En ek draai toe dadelik om en ek loop en die volgende dag toe, want ek dog sy het 'n klas saam met my en ek het toe haar nommer op 'n groep en ek boodskap haar toe en ek sê vir haar, "Hoorie, ek dink ek en jy moet bietjie gaan vir 'n date. Ons het nie gisteraand veel gepraat nie, maar het sou lekker wees om jou uit te vat op 'n date." En sy sê, "Hoorie, so ek het 'n ou." Dus ek sê, "Dit is nie so gelyk nie." Maar toe sê die sussie wat nie eers daar was nie. Ek wou nou net sê, toe is dit die verkeerde sussie. Toe is dit nie eers, ek dog is 'n tweeling. Toe is dit nie eens die sussie wat daar was nie, toe is dit 'n ander een. Toe is daar drie van hulle. Ek sê, "Hoe werk dit?" En toe maande later toe het sy 'n Instagram story op van 'n Bybelvers en ek kom toe op dit en toe begin ons praat en ja. Toe het jy by die regte sussie Toe is dit uitgekom. eventually die regte een. Toe die Bybel julle bymekaar uitgebring. Dit klink vir my reg. 100%. Liewe aarde, maar kan jy darm nou al onderskei tussen die drie? Ek sukkel. Is dit? Ek sukkel nog, ja. Partykeer soen ek die verkeerde een, maar Ek wou nou net sê dit Hulle kan kla tot jou nie. voordeel wees. Hulle kla nie, hulle mans kla. Ek nie. Nee, kyk, ek moet sê ek het al 6 keer om 'n cricketveld geloop vir die liefde. En ek het al 'n hele aand gemaak of ek Tsjechies is. Oh, sjoe. Maar ek het nou nog nie sulke romantiese goed soos jy gedoen nie, veral nie op laerskool nie. Dit was dis baie indrukwekkend. Ons gaan nou nou 'n bietjie vir jou vasvra hou oor wat is die beste manier om 'n meisie op te chat, maar ek dink hy gaan die beste moontlike romantiese antwoorde gee, want Heel moontlik. jy's 'n romantic at Ek heart, probeer. né? Nee? Ja, ek het by my pa baie goed geleer. Ja. Vat ons gou 'n bietjie deur die proses van liedjies skryf. Jy is eintlik nog vars in die musiekindustrie. En jy het al so 'n merk gemaak. Wat is die proses vandat jy besef jy wil 'n liedjie skryf oor sê nou maar country? Word jy wakker in die aand, skryf jy ietsie neer, na wie toe gaan jy? Waar kry jy jou inspirasie? Hoe lank vat dit van die oomblik dat jy daai spark kry totdat jy dit op die groot ontbyt kom bekendstel? Jo. Ag, dit hang maar af. So ons het baie keer dan gaan ons op 'n writing camp. So ek en my pelle, so dis Hugo, Ludik en Nick Jordaan. Daar by Muse Studio. So ons gaan of Namibië toe en dan vir 'n week en dan skryf ons net musiek, verstaan? En dan as ons terugkom, kom ons terug met vyf liedjies, maar dis letterlik jy word wakker in die oggend en jy skryf. Maar ek sal sê 'n beginpunt is 'n konsep, hoe ons begin. As jy het jou konsep, jou idee waarom jy wil skryf, maar dis ook net 'n skelet. En dan kry jy 'n melodie en jou phrasing en jou basiese idee van die song. En dan Hum jy net die melody en dan vul die woorde in. And if you can hum it, you can play it. Exactly. En as jy dan begin die prentjie in jou kop vir jou sin maak, of vir my. Dan begin die prentjie in my kop vir my sin maak. En soos byvoorbeeld met Country Probeer Nou, ons het 'n vers geskryf en die koor en toe stuur hulle die res vir my en toe eendag op die pad met my Krone se fitting wat ek my klere gaan aantrek het of ek gaan pas het in Derby. Op pad Derby toe, toe sit ek in die kar en ek luister net die hele tyd hierdie tweede deel van die hums en ek skryf toe die res van die song net klaar. En dit is maar dit is die weirdste plekke waar 'n song jou vind. Jy gaan nie in kry 'n song nie, 'n song vind jou. Kyk, jy's eintlik nou baie nederig hieroor, want soos so aangesê, jy's nie, maar dis treffer op treffer, as ons nou eerlik is, eerlik of dis regtig, jou liedjies doen goed. Mense sing dit, almal sing dit die hele tyd, verstaan? Jy's nou weer benoem vir 'n AITSA vir beste popliedjie saam met Debbie Lee. Verstaan, so dis regtig merkwaardig hoe kan mense met die krediet vat en ek weet jy is nie net iemand wat rondloop by die krediet nie. Jy het ook jou basis baie mooi in die Here en jy weet waar jou talente vandaan kom, maar daai is nogals 'n gift om daai liedjies treffer na treffer te kan skryf. Dankie. Ja, ek is net geseën. Ek weet nie hoekom dit met my moet gebeur nie, hoekom dit nie met die ou kan gebeur wat vir 30 jaar in 'n kroeg sing nie, verstaan? Ja. Maar ek is dankbaar. Wat was vir jou hoogtepunte sover in jou loopbaan? Jo. Ek moet vir jou sê, Krone is 'n baie baie groot ding vir my. Want ek het laas jaar, met laas jaar se Krone, het ek die eerste liedjie gesing van die hele show en dan moet ek uitstap alleen op die verhoog. 35 000 mense om jou en jy moet nou jou eerste noot wat jy sing moet op noot wees. Verstaan, soos jy kan nie shake nie, so jy moet daai stres maar afskud. Sê maar net dis 'n tremolo. Ja, en Afrikaans Is Groot was verskriklik cool en ek moet sê my hoogtepunt seker in my loopbaan sover is net die hoeveelheid mense wat my musiek waardeer wat ek kan ontmoet en met die mense na 'n show kan praat en met hulle net sien wat se passie ander mense ook het vir musiek. Ja. Nuwe enkelsnit, Country Probeer, wat maak hom so special? Hoekom dink jy mense gaan hom geniet? Ek het iets probeer. En ek weet nie of dit gaan werk nie, maar ek sien uit. Maar jy het probeer. Ek sien uit. Ja, die song gaan oor 'n ou wat nou wat belangstel in hierdie meisie. Maar hy het nie 'n idee wat country is nie. Verstaan, en maar hierdie meisie is soos op dit. Sy is heavy country country. Sy wil vir die Dallas Cowboys gaan dans. Die Texas Dallas Cowboys of en sy is op die huidige oomblik besig om vir die Blou Bulle te dans as 'n cheerleader en sy love Nashville en ek sê soos, luister, ek try nog opvang met Yellowstone, verstaan, en dan die chorus sê ek het nie cowboy boots nie, maar ek is ook nie soos Kiepmoor gebou nie, verstaan, en ek het ook nie 'n 10 ton bakke langs my hand geweer en dis al daai country stuff. Dis eintlik bietjie pik na country, maar ek probeer nog steeds daai lofpop vibe hou as dit sin maak. So ons hoop maar die mengsel is goed en mooi gebalanseer. Dit klink vir my soos 'n wenresep, mengsel. Ons het 'n vinnige speletjie met jou. Ons wil by jou weet, wat dink jy is die beste manier om 'n meisie te beïndruk, okay? Ons gaan elke keer vir jou twee opsies gee en jy moet een kies. Is jy gereed? Ja. So hier gaan hy. Skiet vir vier. Rose of sonneblomme? Sonneblomme. 'n Liefdesbriefie of 'n voice note? Liefdesbriefie. Ooh. Fynproevers aandete of 'n piknik onder die sterre? Piknik onder die sterre. Sjokolade of roomys? Roomys. Okay. Serenade of dans? Serenade. 'n Stadige stap op die strand of go-karting? Go-karting, 100%. Ja. En laaste ene, 'n kersligete of 'n dak karaoke? Al twee gelyk. Oh wow. Sien, hierdie man het net elke keer die regte antwoord. Hy het Hoor, al drie inderdaad. daai sissies is gelukkig om jou te hê. Yes, dankie tog. Ek is gelukkig om een van hulle te hê. Een vir almal en almal vir een. Baie dankie, Eloff, dit is baie lekker om jou te ontmoet Dankie van my vir kant julle. af ook en ons sien baie uit om nou na daai musiekvideo te kyk en sien jou volgende keer. Moenie Dankie. uitbrand nie en moenie wegkwyn nie. Ek waardeer dit. Ek sal nie. Hier is hy, Country Probeer.